Baie welkom by ons luistermeditasies. Dit is vandag, Vrydag 8 Oktober. En welkom by ons reeks, waar ons stilstaan by die dinge waarin ons glo van God. En hierdie week staan ons stil by ek glo in 'n God wat troos. Om hierdie week af te sluit, lees ons die teksvers in Jeremia 9 vers 17 tot 24 saam. Vandag se teks is 'n klaaglied. 'n Lied waarin gelowiges kla, waarin hulle vertel van die seer wat hulle ervaar en die slegte realiteit waarin hulle hulle self bevind. Om te kla, soos ons dit lees in die Bybel, is nie om fout te vind met die realiteit waarin jy is en sak en as te gaan sit met jou hande gevou nie. Nee, 'n klaaglied is 'n diep en eerlike erkenning van seer, trauma en hartseer. Dit is 'n eerlike gesprek waarin die mens aan sy God openbaar dit wat hy of sy voel. Ek nooi jou om vandag se stilte te gebruik as 'n oomblik om jou eie klaaglied by wyse van Spreuke te sing. Ons gaan nou saam die teks lees en daarna gaan ek ons lei in oomblikke van nadenke rondom die seer, die lyding en die gevoelens wat jy ervaar. Die dinge na aan die hart, wat jy graag in 'n klaaglied, in 'n lament, vir die Here wil gee. Sit gemaklik, haal diep asem, steek dalk 'n kers aan. Maak jou oë toe en luister saam met my na Jeremia 9 vers 17 tot 24. So sê die Here die Almagtige, luister goed, roep al die klaagvroue dat hulle kom. Laat kom die vroue wat weet hoe om klaagliedere te sing. Hulle moet gou maak en die klaaglied oor ons sing, sodat die trane uit ons oë loop. Ons oë nat is van die trane. Hoor hoe kla dit uit Sion. Hoe het die verwoesting ons getref? Hoe is ons verslaan? Ons moet die land verlaat, ons huise word omgestoot. Vrouens, luister na die woord van die Here. Neem alles in wat hy sê. Leer julle dogters om te kla. Laat hulle mekaar klaagliedere leer. Die dood het by ons vensters ingeklim, in ons mooi huise ingekom. Dit roei die kinders uit op die strate, die jong mense op die pleine. Jy moet sê, so sê die Here, die lyke van die mense wat val, sal soos hopies mis lê op die veld, soos gerwe agter die wat oes, maar niemand sal hulle optel nie. So sê die Here, die wyse man moet nie in sy wysheid roem nie, die soldaat nie in sy krag nie, die ryk man nie in sy rykdom nie. Laat hom wat wil roem, daarin roem, dat hy insig het en my ken. Ek is die Here. Ek bewys liefde, reg en geregtigheid op aarde. Want dit is wat ek wil hê, sê die Here. Ek nooi jou nou om dalk hierdie teks weer te lees. Of net vir 'n oomblik stil te sit. En te dink aan jou eie lewe. Wat is die dinge wat jy graag as 'n klaaglied vir die Here wil sing? Kom ons raak saam stil, en terwyl ons stil raak, luister ons saam na die lied, wat klomp verskillende klaagemosies uitdruk. Die lied Lamentations of Jeremiah, wat gekombineer is deur die Amerikaanse komponis Randall Stroop. Die lied is ongeveer 5 minute lank. Neem hierdie tyd om eerlik met die Here te gesels, en jou klaaglied by wyse van Spreuke te sing. 'N diep erkenning. 'N eerlike erkenning van dit wat jy voel.
Die Franse filosoof Albert Camus verwys in een van sy boeke daarna dat die oomblik van skok is wanneer die mens in die leemte inroep, in die wêreld inroep en niemand roep terug nie. Baie keer wanneer ons vir mekaar of vir die Here vertel dit wat in ons harte aangaan, kan ons ook voel dat niemand terugroep nie. Maar dit is nie so met 'n diep klaaglied nie. Nee, 'n klaaglied, dit wat ons nou elkeen herken het, word gerig aan 'n lewende God. 'N God wat diep belangstel in jou story, wat saam met jou jou seer voel, wat saam met jou in jou seer is, en wat diep, diep, diep in jou belangstel. Hierdie jaar is amper op sy rug, en waar ons begin afsluit met koninkrykstyd, weet ons dat Advent voorlê. Die tyd waar ons in afwagting leef van Christus se geboorte, waar ons hieroor nadink. Mens sou kon sê dat Advent begin met lament, maar ook dat ons lament vervul word deur die Advent. Dit wat op ons hart is en dit wat ons vir die Here gee, word eintlik ontvang in die geboorte van Christus. Die engel word uit die dood en uit die seer uitgehaal. God word mens en ken ons elkeen en het vir ons elkeen 'n plan. God is in ons wêreld en in ons lewens. Ek nooi jou nou om dit wat jy in jou klaaglied gesing het oor te gee aan Jesus Christus. Om na te dink aan sy geboorte, sy kruisdood, en wat dit vir jou beteken in lig van jou klaaglied. Gee dit wat jy neergeskryf het of aangedink het, nou vir die Here, en laat toe dat sy troos oor jou kom. Heilige Here, ek glo dat U 'n God is wat troos. Dankie dat U 'n God is wat troos. Kom troos ook vandag vir my, Here, en almal wat ek liefhet. Ek glo in 'n God wat troos. In Christus naam. Amen.